Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Nou ons kyk en ons maak Jesus se woorde baie persoonlik. Baie gepraat oor hoe kyk jy, hoe sien jy? En die oë wat ons het, geestelike oë, hoe sien ons die lewe? Hoe Jesus gaan verder daarmee, Johannes 9 vers 41. En hy sê, Jesus het hulle so geantwoord. As julle blindes was, sou julle nie sonde gehad het nie. Maar nou beweer julle, julle kan sien. Daarom bly julle sonde staan. Hierdie is een van daai woorde waar Jesus vir jou sê, as jy erken jy het sonde, dan is jy 'n blinde en jy het swakheid en jy het krankheid en jy het siekte en dan kan jy genees word, jy kan bevry word. Maar omdat jy eintlik blind is, maar jy sê jy kan sien, sê hy gaan jy daarin bly. Hierdie is vir my altyd so groot uitdaging vir ons as Christene. Ons beleef vryheid, ons beleef vergifnis, ons beleef nuwe lewe. En dan vergeet ons hoe blind ons eintlik regtig is, was en sal maar altyd wees. Ek luister 'n ander predikant wat sê, hy ken baie crazy people. En dan as jy gehoor hom so snaaks aankyk, dan sê hy, hy bly saam met een. Hy leef saam met een. Dan dink almal hy praat van sy vrou. En dan sê hy, ek praat van myself. Ek is die blindste. Dis eintlik wat jy moet sê. Ek is die een met die meeste probleme. Ek sien myself nie eerlik raak nie. Ek sien natuurlik nie my kinders eerlik raak nie. Ek kyk met ander oë na myself en na hulle. En dalk moet ek eers daai oë ontwikkel wanneer ek na ander mense kyk. Ook nie hulle foute raak sien nie, ook nie hulle tekortkome raak sien nie. Jy sien ons is blind vir onsself. Ons is blind vir ons eie foute. En Jesus sê, jy moet erken jy's blind, dan kan ek jou vergewe. Dan kan ek jou gesond maak. So wat van ons vat dit as 'n gebed? Sê Here, ek is blind. Ek sien nie myself raak soos ek moet nie. Kom genees my, kom help my. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, hoe bedrieg ons eie oë, ons eie verstand, ons eie emosies ons, Here. Hoe maak ons onsself beter om net beter te voel, Here? Hoe maak ons asof ons sonde nie so erg is nie, asof ons bagasie, asof ons craziness nie so crazy is nie. Here, U kan ons nie genees as ons nie erken nie. En daarom kom ons en ons sê, Here, kom genees my. Genees my van my swakheid, my blindheid. Kom genees my van my oordeel en my judgmentalis. Here, kom help my. Kom genees my. Ek het die hulp so nodig. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.